Jy kan jou boekmerkie, maar vir die volgende 4 weke nog daarby oophou. Ons gaan net uit hierdie hoofstuk vir so 6 weke gaan ons stilstaan daarby. Here, ons is bevoorreg om u woord voor ons te mag hê. In ons hand, op 'n selfoon of op 'n tablet. En ons weet ons is eintlik bederf om dit ook in ons eie taal te mag lees. Terwyl daar soveel om ons is, letterlik 7000 tale, Here, in hierdie wêreld wat nog geen letter van die Bybel in hulle eie taal het nie. Mag ons dit nooit vanselfsprekend aanvaar dat ons dit in Afrikaans kan lees nie. Maar Here, ons wil vanmôre vra dat hierdie woorde wat op papier staan, dat deur die werking van u Heilige Gees dit in ons harte lewend sal word. Dat ons veranderd sal word as ons dit hoor, as ons dit lees. En as ons daarmee ook hier uitgaan vandag. En dat ons u ten volle daarvoor kan vertrou, o Gees. Dat u ook self die een sal wees wat in die woord sal kom. Daarom is dit my gebed, spreek Here. Want elkeen van ons wat hier sit, wil ook daarna luister. In Jesus se naam. Amen. Wil jy nie iets met daai bas of iets doen nie, want hy is 'n verskriklik bas. Asseblief Johan. Net voor ons lees so oomblikkie se agtergrond hier uit Jeremia. Die volk, weet ons, het nou bly sondig en sondig. Dit kom nou oor 'n klomp jare, eintlik 'n klomp eeue al, dat die Here sy volk gewaarsku het en gesê het, as julle nie tot bekering kom nie, as julle nie afgoderry gaan losneem, dan gaan ek vir julle in ballingskap wegvoer. En die volk wou nie luister nie en nou straf die Here hulle met hierdie ballingskap wat dan nou so voor hulle lê. En 'n groot gedeelte, wanneer Jeremia skryf, 'n groot gedeelte van die volk is klaar weggevoer. En daar is nou nog 'n gedeelte wat nou in ballingskap na Babylon geneem moet word. En natuurlik is hierdie ons baie ontevrede wat met hulle gebeur. Hulle is verbitterd, hulle is kwaad, hulle is moeilik, want alles wat hulle geken het is nou van hulle weggevat. Alles wat bekend was aan hulle is nou weg. En hulle is vreemdelinge in 'n vreemde land met vreemde tradisies, met 'n vreemde godsdiens wat hulle nie van verstaan nie. En hulle is ontstel oor God. Hulle is teleurgesteld in God. Want God het hulle dan beloof, die voorvaders beloof, dat hy vir hulle land van hulle eie gaan gee, die beloofde land, waarin hulle vir altyd sal kan bly. Hulle het ongelukkig net die belofte deel gehoor. Maar nooit gehoor dat die Here gesê het, as julle getrou bly aan my woord, dan sal julle vir altyd in hierdie land kan bly. Maar as julle ontrou aan my woord, as julle die gode van hierdie land begin dien, dan gaan ek vir julle straf. Ongelukkig het hulle net die belofte deel gehoor. En nou is hulle kwaad vir die Here dat hy sy straf inderdaad ook oor hulle uitgespreek het. En dan kom daar 'n valse profeet met die naam Genania. Ons lees van hom daar in hoofstuk 28. En hy vertel vir die ouens, vir die volk, oor 2 jaar is alles verby. Hulle gaan oor 2 jaar gaan almal terugkom wat nou reeds weg is en alles wat uit die huis van die Here geneem is gaan teruggebring word. Alles gaan net weer perfek wees, soos wat dit altyd was. En dan staan Jeremia op. En Jeremia sê, dis nie hoe dit gaan gebeur nie. Dit gaan anders verloop. God se plan met sy volk is anders. Die volk wou nie hoor nie, die volk wou nie luister nie. Daarom gaan dit nie 2 jaar wees nie, maar 70 jaar. En skryf hy dan, eintlik hierdie hoofstuk 29 kan ons sê, is 'n brief wat hy vir hierdie volk skryf. En vir een keer luister die volk. Want die volk is op hierdie stadium so moeg, so moedeloos en regtig werklik raad op. Hulle is ongemaklik. Hulle is vreemd. Hulle is bang. Hulle is benoud. Dit wat bekend was van hulle is weggevat. Hulle ken niks van hierdie nuwe land nie. Hulle sit op 'n plek waar hulle nie wil wees nie. Selfs al verdien hulle elke oomblik van dit wat hulle waarin hulle self nou bevind. Bevind hulle op 'n plek en in 'n situasie waarin hulle nie wil wees nie. En vriende, voor ons lees kan ons so vir 'n oomblik dit dink dat ons nogal met hierdie volk in 'n mate kan identifiseer, nie waar nie. Want soveel van ons mense om ons
beleef hier diezelfde stuk moegheid, moedeloosheid, frustratie, bangheid, hooploosheid. Ik hoor mos hoe praat die onderwijzers met elkaar. Ik hoor mos hoe praat mijn collega's op sociale media oor wat tans in die kerk en in die wereld aan die gang is. Ik hoor hoe mense bang geword het vir die toekomst van ons land Suid-Afrika. Want hoe meer je positief probeer bly, hoe meer bom die negatieve goeders oor en oor en oor op ons, zodat ons inderdaad bang, moedeloos, negatief geword het. Baie van ons is op een plek in ons leven waar ons nie wil wees nie. En ook anders as die volk, zou ik met eerlijkheid kon sê, ek het niks gedoen om dit te verdienen. Ek is niet zoals die volk skuldig oor eeuwen of oor jare aan sondes wat die Heere gesê het, kom tot een keer, anders gaan ek jou straf nie. Ek het nie die situasie, maar die situasie waarin ek myself bevind op hierdie stadium, ek het nie daarvoor gevra nie. Maar dit is so. Ek is op een plek waar ek nie graag wil wees nie. En hoeveel van ons mense voel as ware vreemdelinge in ons eie land? Voel dit wat altijd bekend aan ons was en dit wat ons in was, is net nie meer nie. So ja, in een sekere mate sou ons met die volk kon identificeer waar hulle self nou bevind. En dan wil hoofstuk 29 juist vir die volk kom leer of kom raad gee van hoe hanteer jy dan so'n situasie? Wat doen jij als jij in een situatie is waar je niet wil wees nie, in een land is waar je niet wil wees nie, in een omgeving is wat niks voor je zin maakt nie, waar je bang is, waar je onzeker is, waar je benauwd is, waar je zelfs kwaad is? Hoe hanteer jij dan zo'n situatie? Die regeer, die sy profeet Jeremia, vir sy volk raad hier in hoofstuk 29, en ons kan vanmorgen daarna luister. Kom ons begin, die tekst van vanmorgen is eigenlijk net vers 7, 8 en 9, maar ek gaan by vers 5 begin lees. Pieter het verlede week daarover gepreek, maar weet so baie van julle was moeg na die bazaar. Dat was nog verlede week, denk ek, minder as vanmorgen, nee Pieter. Hy was baie moeg na die vreselike harde werk. So jy het dit in elk geval nog nie gehoor nie. So kom ons lees daar van vers 5 af saam. Dis die Here wat deur sy profeet praat, en dan sê hy vir hulle, bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld, en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Onthou, ons praat van 70 jaar, dis twee geslagte wat hier ter sprake is. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. En dan ons tekst waarby ons gaan stilstaan, eerstens, bevorder die belange van die stad waarin ek julle as ballinge weggevoer het. Bid tot my vir daar die stad, want sy belange is ook julle belange. En dan die volgende twee verse, so sê die Heere die Almachtige, die God van Israel, moet nie dat die profete en die waarsers daarby julle mislei nie. Moet nie afslaan op daar die drome wat, en dan staan daar in die Hebreeus eindelijk hulle julle so graag laat droom nie. Die 83 het dit net die hulle uitgehaal, wat julle so graag droom nie. Vers 9, daar die mense tree sonder opdrag as profete in my naam op. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Heere. Nou die wat nou verlede weekie was, weet Pieter het nou begin met hierdie nuwe opwindende reeks wat ons hierdie kwartaal gaan doen. Ons doen dit ook in ons omgegroepe oor Jeremia 29. En ons gaan so vir hierdie 6 weke gaan ons stilstaan by die hele hoofstuk. Omdat ons dit nogals beleef in die kerk, dat ons net een vers uit Jeremia 29 ken. En dis die bekendste vers 11. Dis die verkoper vers in die wereld op hierdie stadium. Dit word op papier, op blikke gedruk, dit word op bekers gedruk, dit word op hemde gedruk, dit word op harkies gedruk, jy kan dit oorals op enige ding koop. Ek weet wat ek vir julle beplan het, voorspoed en nie teespoed nie. Ons allemaal ken die tekst. Maar die minimum van ons, denk ek, ken die context waarbinnen die Heere hierdie woorde vir sy volk sê. En onthou, dis aan die begin van die ballingskap, daar alleen nog 70 jaar vir hierdie ouwens voor, dis wanneer die Heere hierdie woorde sê. Nie aan die einde nie, nie wanneer alles al voorbij is nie. Hier, heel aan die begin, gebruik sê hier die woorde. Maar jy het sommer nou al gehoor in hierdie stukkie wat ek voor die tyd as inleiding gebruik het, dit gaan nie goed met die volk nie. Hulle is op een baie slechte plek in hulle levens. En tot hulle kom hier die woorde. En om vers 11 recht te verstaan, is het nodig dat ons so'n bietjie omborduur vir hierdie volgende klompie weke. Nou Pieter het verlede week begin,
met een paar gedachten, wat in die eerste paar versen voorkomt. Ik wil net een uithaal, weer uitleg en herhaal. En dus kan ik het nou maar in mijn eigen taal zeggen, vers 5, blom waar jy geplant is. Ik denk dit is die eerste ding wat die Heere vir hierdie ouwens in een baie slechte situatie in een baie vreemde land kom sê. Want hy sê in vers 5 en 6 vir hulle, bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eer die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wereld en laat hulle trou en kinders in die wereld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Jy hoor sommer die woorde van die Heere aan Adam en Eva daar in die tuin van Eden, nie, wat hulle moes gedoen het. Hulle moes tuine aangeleid het, hulle moes het bewerk het, hulle moes kinders gekry het. Daai selfde skepingsopdrag, hoor ons nou, kry hier die volk ook hier. Wat die Heere vir sy volk sê is, maak vrede met waar jy tans is. Word rustig oor die plek, die tyd, die situasie, waarin jy jouself op hierdie oomblik bevind. Want vriende, ons kan toch so makkelijk anders wil wees. Weet jy, as ek net een ander werk kan kry, dan sal ek gelukkig wees. As ek net in een ander huis kan bly, dan sal ek gelukkig wees. As ek net in een ander verhouding kan staan, sal ek gelukkig wees. As ek net uit een ander huis kon kom, sal ek gelukkig wees. Jy wil altyd geluk op een ander plek gaan soek, of op een ander tyd. As ek maar net eers klaar is met school, dan begin die lewe daarom. Of as ek eers klaar gewerk of gestudeer en ek begin werk en ek kan my eie geld kry, dan gaan ek gelukkig wees. En as jy een paar jaar gewerk het, dan begin jy weer sê, as ek net eers kan aftree, dan gaan ek gelukkig wees, want dan kan ek die lewe geniet. So is jy altyd ook in een ander tyd, nie net altyd in een ander plek nie, maar dikwels ook in een ander tyd. Of dit wat jy het, is net nooit genoeg nie. As ek meer geld gehad het, sou ek tevrede gewees het en gelukkig gewees het. As ek meer gezondheid gehad het, sou ek dalk gelukkiger gewees het. As ek meer dit, meer dat, minder dat gehad het, is altyd anders as wat jy nou het. En die eerste boodskap wat die Heere vir sy volk in hierdie vreemde land gee, is wees tevrede waar jy nou is. Leef waar jy nou is voluit. Doen wat jy nou kan doen waar jy is voluit. Ons ken mos die verhaal van Esther, as sy voor die koning moet verskyn, dat sy uiteindelik sê, dis dalk vir die tyd soos hierdie dat ek gebore is. Dis die tyd waarin die Heere wil hê, jy moet op hierdie oomblik, in hierdie tyd, in hierdie dorp, in hierdie land, in hierdie wereld wees. Dit is nie een fout nie, dit is nie een ongeluk, dit is nie per ongeluk nie. Het sal nie beter wees as jy in een ander tyd geleef, of in een ander plek geleef het nie. Maak vrede met nou. Dit is die heel eerste wat die Heere vir sy mense sê, blom waar jy geplant is. Tweede, vers 7, bid. Ek denk ons mis die paar woorde in die versie. As hy in vers 7 sê, bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Hoor nou, bid tot my vir daar die stad, want sy belange is ook julle belange. Ek denk toe die volk dit moes gehoor het, het hulle gedink Jeremia praat nou door sy neus. Hoe in die lewe is het moontlik dat die Heere van ons verwacht dat ons vir hierdie vyandige stad moet bid? Hoe is het moontlik dat ons vir hierdie regeerder, koning Nebukadneser, wat nie een gelovige is nie, wat nie die Heere van Israel ken of dien nie, dat ons vir hom moet bid? Hoe is het moontlik dat ons vir hierdie vyandige omgeving waar ons is, moet bid? Maar dit is die opdrag wat die Heere vir sy volk gee. En hy doen dit eerstens, omdat God alle mense lief het. Ook die mense wat ek en jy nie lief het nie. Hy het ook die oproermakers lief, hy het ook die onrusmakers lief, hy het ook die moeilikheidmakers lief, hy het ook diegene wat hom nie ken of hom dien nie, hy het ook hulle lief. Juist daarom moet ons vir ander mense bid. Selfs vir die van wie ons nie hou nie. Twee, omdat wanneer daar vrede in hulle is, dat vrede by ons kan wees. Ek denk Paulus het iets hiervan verstaan toe hy vir die jonge Timoteus in sy moeilike omstandighede, waar daar ook baie valse leraars was, waar daar ook een heidense regering was, toe hy vir Timoteus in 1 Timoteus 2 die opdracht gee om te sê, ek dring daarop aan, dat daar in die eerste plek met smeking, met voorbidding en met danksegging gebid moet word vir alle mense. Hoor nou, vir die wat regeer, met ander woord hierdie heidense regering, en vir almal wat gesag uitoefen. Hoekom? So dat ons een rustige en een stil leven kan lei in volkome toewijding aan die Heere. Die Heere sê vir sy volk en dier Jeremia, Jeremia bid vir hierdie land,
bid vir hierdie stad, bid vir hierdie koning, want hulle belange is ook uiteindelik julle belange. As het goed gaan met hulle, gaan het met julle goed gaan. As het sleg gaan met hulle, gaan het met julle sleg gaan. Bid vir hulle. Die opdracht wat vir my en vir jou geld vanmorgen, bid vir jou regering, selfs al hou jy nie van hulle nie. Bid vir jou munisipaliteit, al hou jy nie van hulle nie, want hulle belange is my en jou belange. As daar vrede by hulle is, is daar uiteindelik ook vrede by ons. Dan beloof die Heere self in vers 12 en 13, ons sal later in hierdie reeks daarby stilstaan, dan sal julle my aanroep en tot my bid, en ek sal julle gebede verhoor. Dit is die derde rede, hoekom ons moet bid, want die Heere luister, as hy kinders bid. En dan die derde saak, wat nou eintlik die tweede thema van ons reeks is, as jy nou die boekie volg, is om uiteindelik waakzaam te wees teen vals profete. En die manier hoe ek en jy dit recht krijg, is om bidden bezig te bly met die woord van God. Dis al hoe ek en jy vals profete gaan erken en het hulle pad uit gaan bly. Kom ons lees weer vers 7 en 8 en 9, soos, ach, vers 8 en 9 soos ons net nou gehoor het. So sê die Heere, die Almachtige, die God van Israel, moenie dat die profete en die waarsers daar by julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat hulle julle so graag laat droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Heere. En as jy nou oor vals profete wil meer weet, dan moet jy eindelijk hoofstuk 27 en 28 saamlees. Jy moet eindelijk vandag moeite doen om die twee hoofstuk te gaan lees, maar nie besonder hoofstuk 28. Want as jy nou net een oomblikje, as jy nog jou Bijbel open het terugblaai na hoofstuk 28 toe, dan sien jy hoe begin hierdie hoofstuk. Hy het een opskrifje met die naam die vals profeet Genanja. Ons word sommer bekendgestel aan hierdie ouwe wat die vals profeet is. En hy begin in vers 1 in daardie tyd, en as het nou eers hoe die kalender uitgewerk is, het die profeet Genanja, wie hy ook al was, vir my in die teenwoordigheid van die priesters en die hele volk in die huis van die Heere gesê. En hoor na sy woorde. So sê die Heere, die Almachtige, die God van Israel. Is dit nie hoe Jeremia ook gepraat het nie? Nou hoor ons, Genanja is 'n vals profeet. Maar gebruik precies diezelfde terminologie. So sê die Heere, die Almachtige, ek sal die juk wat die koning van Babel julle opleef verbreek. Oor 2 jaar sal ek al die voorwerpe uit my tempel, wat koning Nebukadneser van Babel uit hierdie plek uit na Babel toegevat het, hierheen laat teruggekom. Ek sal ook vir koning Jojakin van Juda, seun van Jojakim, en al die ballinge van Juda wat deur Nebukadneser na Babel toegevat is, na hierdie plek toe terugbring, sê die Heere, want ek sal die juk wat die Babelse koning op julle opgeleid het, verbreek. Hoor net hoe begin hier die vals profeet, met precies diezelfde woorde als die ware profeet. Nou vrienden, ons kan vandaag hier die tekst lezen, ons kan terugkijken. En ons gaan voor onszelf zeggen, ja Jeremia was die ware profeet. Maar als je in die tijd geleef het, denk ik, was het zo makkelijk om te onderscheiden wie geloof ik nou en wie geloof ik niet. Want Genanja sy woord en sy boodskap klink soveel mooier en soveel makkeliker op die oor. Net 2 jaar, dan is alles voorbij. En hy kom Jeremia en hy sê, nee, dit gaan 70 jaar wees. Net 2 jaar nie, 70 jaar. Nou vraag ek jou, vir wie sou jy eerder wou geglo het? Sou jy nie maar sê, joh, weet jy, ek sou eerder maar die goeie nuus van net 2 jaar gevat het. Dit klink dan baie beter as hierdie story van dit gaan nog baie lang wees. Die helfte van ons gaan nooit eers terugkom nie, want ons is al klaar in 10 jare. So ons gaan nie 70 jaar maak om daarna nog terug te kom nie. Dit is nie so makkelijk om waar en vals te onderskei nie. Hoe doen ons dit? Nommer 1, denk ek, jy moet baie versigtig wees om allemaal te glo wat sê, so sê die Heere. Want ons hoor, Jeremia sê so. Ons hoor, Genanja sê so. Ons hoor die ander valse profete sê so, so sê die Heere. So iemand wat sommer onmiddellik begin met hierdie gedachte van, die Heere het vir my gesê, of ek het die tekst gekry, of ek het skrif gekry, of so sê die Heere, wees baie versigtig om net te glo, om sommer net in die staanspoor te glo, want hulle is nie altyd ware profete nie. Ook die valse profete sê hierdie woorde, gebruik hierdie woorde, soos ons nou in Genanja gehoor het. En 2, lyk het vir my, moet ons maar baie versigtig wees vir getalle. Ons moet pas op om achter die skares aan te loop, asof die skares altyd reg is. Want as jy nou vers 14 gaan lees,
Vers 9 gaan lees van die vorige hoofdstuk. Dan sê die profeet daar, of die Here deur die profeet, julle moet nie luister na julle profete, julle besweerders, julle droomuitleers, julle tovenaars, julle goelaars, wat vir julle sê om nie die koning van Babel te dien nie. Dit is vals profete wat vir julle optree. Hier is het baie duidelijk dat hierdie klomp vals profete was in die oormag. Hulle was die baie. Jeremia staan stokselalleen. Jeremia is die profeet wat die minste gegloof word deur die volk. Trouwens, die koning gooi hom dag na dag in een put wat nie waterput is nie, omdat hy verkondig dat die Here hulle in ballingskap gaan wegvoer. Niemand wil hom glo nie, maar hy praat die waarheid. En al die valse profete, die oorvloed wat daarvan is, hou een stroom achter hulle aan, hulle luister na hulle. Hoor nou mooi, getalle op zichzelf is nie verkeerd nie. Maar moet nie laat dit die lijn wees van die, hier is die baie ouwens, hulle is, en seker die ouwens wat reg is, die ouwens wat min is, hulle is die ouwens wat nie reg is nie. Ons hoor het in hierdie verhaal baie duidelijk dat die meerderheid die verkeerde ouwens is, die valse ouwens is, die valse profete is. Terwyl Jeremia stoksel alleen staan. So onderskei ek dan. Ek hoor dat die Here in vers 6 sê, ek hoor dat Jeremia daar in vers 6 vir Genanje sê, ek sou dit ook graag so wou hê. As hy nou kom sê, na die eerste paar verse, binnen 2 jaar gaan alles reg wees, dan staan die profeet Jeremia op en hy sê, ek sou dit ook graag so wou hê. Mag die Here dit doen? Mag die Here bevestig wat jy as profeet gesê het en die voorwerpe uit die huis van die Here en al die ballinge na hierdie plek toe terugbring uit Babel uit. Maar luister nou, hoor nou, nou sê Jeremia vir Genanje, maar luister nou wat ek nou vir jou gaan sê, zodat jy en die hele volk dit kan hoor. Die profete uit die dae voor jou en my het lankal vir baie lande en oor baie groot koninkryke oorloë, rampe en peste aangekondig. Wat sê Jeremia vir Genanje? Hy sê van, my vriend, kom ons, wees nou net vir mekaar eerlijk en realistisch vir 'n slag. Voor my en jou was daar al klaar lankal profete. Ek en jy is nie die eerste profete wat daar is nie. Daar was voor ons, was daar al 'n klomp profete. Wat het hierdie profete verkondig? En ons kan sommer net 100 jaar teruggaan toe Jesaja geprofeteer het. Jesaja profeteer 100 jaar voor Jeremia. En wat is sy boodskap? Kom tot inkeer of die Here gaan julle in ballingskap wegvoer. Het is 100 jaar voor die tyd, die profete dit al verkondig, die volk wil nie luister nie. Wat doen Jeremia nou vir Genanje en sê, kom ons gaan hoor net wat die ouer profete gesê. Kom ons gaan luister of dit wat jy sê in ooreenstemming is met wat die Here deur sy vorige profete aangekondig het. En as het ons nou baie duidelik is, die Here gesê, dis wat ek gaan doen, dan gaan die Here nie verander in sy boodskap nie, hy gaan doen wat hy gesê het. So as jy nou met 'n totale nuwe boodskap aankom, dan moet jy baie versigtig wees om na so'n persoon te luister. Ek onderskei met ander woorde ware en valse profete, deur te gaan hoor, is dit wat die woord sê? Is dit wat die Here deur sy woord, deur sy mense wat sy woord op skrif gestel het, is dit wat hy sê? As ek nou skielik met 'n totale nuwe leer kom, met 'n totale nuwe teologie kom, dan moet die rooi ligte flikker, want die Here gaan sy woord nooit verander nie. O, jene, ek en jy wil baie graag hê, sekere goed moet verander wees in sy woord, ons wil dit graag anders te interpreteer deesdae, maar God se woord gaan altyd bly soos wat hy is. Hy gaan hom nooit verander nie. Hy gaan hom nie aanpas sodat dit vir my en vir jou moet pas nie. Dit wat God gesê het, dit wat hy geskryf het deur sy mense, dit gaan bly tot in alle ewigheid. So die oomblik as 'n ander leer verkondig word as wat reeds verkondig is, moet jy weet, jy is besig met 'n valse profeet. En die laaste gedagte, wat ons in vers 9 hoor, as hy hierdie Genanje antwoord is om te sê, maar die profeet wat voorspoed aankondig, is net aanvaar as profeet, wat werklik deur die Here gestuur is, wanneer so'n profeet sy woord uitkom. Rooi ligte, sê Jeremia vir ons, as hy ou net voorspoed verkondig. Jy kry hierdie voorspoedsteoloog, hierdie voorspoedsprofete, wat net verkondig, dat as jy nabij aan die Here leef, en jy al jou geld vir die kerk gee, dan gaan dit altyd met jou goed gaan. Jy gaan nooit siek word nie, jy gaan altyd suksesvol wees in jou besigheid, hulle gaan nooit by jou inbreek nie, jy gaan nooit gehijack word nie, jy gaan nooit siek word nie, dit gaan net goed gaan met jou, jy gaan net voorspoedig wees. En kyk nou maar van hierdie ouwens se kerk, hoe vol is hulle sondag na sondag. Ouwens hou van die boodskap. Hulle hou daarvan om te hoor, dit gaan met my altyd goed gaan as ek die Here dien. Vriend, ek wil jou graag uitnooi, ek wil jou eindelijk uitdaag. Gaan lees vandag net weer die 4 evangelies deur. Net nodig om dit te lees. En dan gaan maak jy merkies by elke plek waar die Here self voorspoed beloof het aan sy kinders.
dan kijk je hoeveel keer het hy dit gedoen. Nie een enkele keer nie. Die Heere, die groot profeet, die ware profeet, het nie een keer voorspoed vir sy kinders verkondig nie. Nee, hy het die teendeel verkondig. Hy het gesê, as jy my dien, gaan jy moeilikheid hê. Ouens gaan vir jou haat, hulle gaan dit vir jou sleg maak in die lewe, jy gaan selfs jou lewe kan verloor as jy my dien. Jy moet jou kruis opneem en my volg, ons weet wat beteken dit. Dit is nie een makkelijke pad nie. Die Heere verkondig oor en oor en oor, dis eers die pad van een lijdensbeker, dan uiteindelik die kroon. Dis eers die pad van die kruis, dan uiteindelik sit jou op die troon. Nie anders daarom nie. Jy het nie al die voorspoed hier in die lewe, omdat jy my dien nie, die teenoorgestelde is die waarheid. So wanneer ons dadelijk wegtrek en sê, weet jy, voorspoed, soos wat Genanja gemaakt het, dan moet jy weet, ons is bezig met valse profesie. Ja, dat die Heere jou kan sê, dat het met jou goed gaan, natuurlijk is het waar, hier is natuurlijk iets anders dan waar ek praat. So kom ek en jy hoor net vanmorgen, in hierdie tyd waarin ons leef, waarin hier een oorvloed van valse profete en valse leraars is. Hoe onderskei ek en jy tussen dit alles? Het is baie duidelik dat die Heere sê, die uitdaging lê daarin dat jy soos die volk van Jeremia in jou ore uitleen vir elke liewe ou wat net voorspoed verkondig nie. Of wat sê, so sê die Heere nie. Want Genanja en al die ander valse profete het ook gedoen. Maar dat jy fijn luister, is dit wat hierdie persoon sê, in lijn met wat die vorige profete gesê het, met ander woorde wat reeds in die skrif opgeteken staan, is dit in lijn met dit? Dan kan ek glo. En daarom, vrienden, denk ek, is het so nodig dat ek en jy vanmorgen weer eens, ons as ware selfs al commit daartoe, om te sê, ek moet die woord lees. Ek moet die woord leer. Ek moet die woord ken. Want dit is uiteindelik al manier hoe ek Godse stem, tussen al hierdie ander vreemde stemme, gaan duidelik hoor. Maar as ek Godse woord nie ken nie, gaan ek van een dwaling na volgende dwaling spring, gaan nou dit reg wees, morgen gaan dit weer nie reg wees, dan is dit anders reg. Want hierdie ouwens kan toch so wonderlik klink, as hulle vir jou een story kon verkoop. Maar as ek die woord ken, dan weet ek, dit is wat God van my vraag. Dit is wat sy woord vir my sê, en dit is waarby ek bly. Weer terug by Paulus en Timotheus. Vir een jong man wat tussen al hierdie valse leraars moet staande bly, sê hy vir hom, bly jy by wat jy geleer het, en wat jy van kleins af ken, en dan vertel hy vir hom, jou ma en jou oma het jou mos recht groot gemaakt, hulle het vir ons vir jou die waarheid geleer, bly jy by dit. Moet nie toelaat, dat valse leraars met mooie woorde, met misleidende goede, vir jou kom anders te vertel nie. Ons leef in een wereld waarin ons oorval word, met valsheid, met fake news, met enige iets wat sogenaamd geloofwaardig oorgedra word, maar wat op die einde van die dag niks anders as vals is nie. Die manier hoe ek en jy staande bly in die tyd soos hierdie, is om die woord van die Heere ernstig op te neem, dit te leer, dit te ken, en dit te leef. Amen. Here, ons wil maar partykeer soos die volk moeilik wees oor dit waar ons onsself tans bevind. Ons is ook ongemaklik. Ons is ook gefrustreerd. Ons is ook bang, onzeker. Ja, dalk selfs kwaad. En net vir die situasie in ons dorp of in ons land. En dan dink ons maar in die besonder maar aan iets soos beerkrag en water wat in sekere dorpe vir dae aan een nie gebeur nie. Vir korrupsie, vir misdaad, vir, ach, noem dit al die slechte goed wat ons beleef nie, maar dalk in ons eie lewens, dat ons op 'n plek is wat ons gewoon net nie wil wees nie. Een slechte plek. En ons partykeer nie verstaan hoekom u toelaat dat ons daar is nie. En dan is het so maklik, Here, dat ander deur mooi stories en voorspoedsteologie vir ons kom onseker maak oor dit wat ons nog altyd glo. Dit wat die woord nog altyd gesê het. En is dit my gebed vanmorgen, hou vir ons vas aan die woord. Heere, gee erns in ons harte, dat ons die woord sal lees en sal leer en sal ken. Omdat ons uiteindelik dit al is waarop ons kan terugval. Dit soos wat Satan vir jy daar in die woestijn versoek het. Jy telkens maar net gesê het, daar staan geskrywe. En jy ook uit die woord die versoeking tegengestaan het.
Help vir ons om elke valse profesie juist aan die woord te toets, om ook te kan sê, daar staan geskrywe. Baie dankie dat ons dit in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus kan vra. Amen. Thank you.